Baber op vlieg in die Vaalrivier. Hier in die stroom. Oh. Is daarom maar lekker. Baber op vlieg. Soos julle kan, o, ja, gaan hy. Soos julle kan sien, daar's 'n lekker rapid. Hier is dit bietjie stiller. Maar ja, in die rivier. Ek het een gemis. En toe hou ek net aangooi op dieselfde plek. En die ene sit. Ja, nie 'n groot, klein ou babertjie, rivierbaber. Hulle beklei nog steeds lekker. Ah, weer aan. Weer aan met 'n Vaalrivier baber. Vaalrivier onder Vaaldam. Visgatse wêreld. Ah, kyk nou. Ja, kom maar los. Ek kan nog so sê Vaaldam, Vaalrivier baber as te veel. Ja. Ja, daar is definitief 'n kans vir dit. Okay, as hy los. Haak hom 'n klippie. Ja, hopelik tel ek nog 'n laatjie so op, man. Net om te wys, daar is die A-stokke in. Hulle lê doodstil. Maar dis nou die tweede ene wat ek op vlieg vang. Ja, nog 'n piesangkie. Ek dink dis 'n bass. Ek dink dis 'n bass. Nee, sorry, geelvis. Laat jy my lande. Ek het geweet. Jesus, hy het gespring asof hy 'n bass is. Ek het geweet. Kaap Tugger. Laat jy. Ja, dankie tog as jy 'n bass. Daar het julle dit. Besig om vir babers te gooi. Maar ek het geweet daar gaan altyd 'n kans wees vir 'n largie. En daar is hy, Kaap Tugger in die bek. Eers hy het uitgespring. Ek dog eers dis 'n bass. Dankie tog het is nie. Ja, lekker. So ja, dis my gewone baberstrop, maar ek het die catfish vibrator en dan het ek die gewone Kaap Tugger. So ek gooi ook op dieselfde plek, maar hier in die rivier sal ek nou en dan bietjie strip ook, veral vir hierdie catfish vibrator. Maar ja, ja, het wys jou baber, grootbek, kleinbek. Hierdie strop werk vir alles. Okay, ek gaan gou-gou die metode wys. So met die baber gooi mens in die dam veral, gooi mens net so op dieselfde plek. In die rivier wat ek like om te doen is sê nou maar 2 keer raad te gooi en dan strip ek stadig dat daai catfish vibrator net beweeg. Dan gooi ek weer op dieselfde plek. Strip ek hom stadig. Maar ja, daai largie het hom gevang nog gevat voor ek kon strip. So deur net so op dieselfde plek te plons, kan jy nog steeds 'n largie vang. Maar ja, ek strip hom ook so bietjie. My broer het laasweek so ook 'n largie en 'n smallie op hierdie selfde plek gevang. So ja, dit werk. Is dalk nie die effektiefste manier nie, ek weet nie. Ek vlieg hier nog nie eintlik vir geelvis nie, maar hier staan definitief 'n kans om baber en beide soorte geelvis te vang op die baber tegniek. Rapala original floater 3 centimeter in Fire Tiger met my Rapala Countdown Classic vir daai klein ligte loer nog steeds 'n myl gooi, het ek 'n klein smallie. Ai, jou wille ding. Kyk, daar kan jy sien Rapala Floater Classic Fire Tiger 3 centimeter. Daar sy. Laatjie! Yes, maar hy spring uit die water uit. Klein laatjie. Ah, klein laatjie. Rapala, Countdown Elite, die kleintjie 3,5 mm. En daar is die een WMC Mangrove inline in die back. En daai is nommer 6. RGB, lyk maar die kleur. As hy, nie 'n groot visie, lekker, maar toe hy vat, toe dans hy vir my hier voor by my voete. Geelvis! Yes, maar hulle like om uit die water te spring. Wel, daar is hy. Ek het gegly en op 'n klip geval met my mond, so ek weet nie eens hoe lyk dit nie. Toe word ek daarom beloon met 'n lekker groot bek op vlieg. Die is my derde groot bek ooit op vlieg en definitief my grootste een is so ver. So ja, ek vang presies op dieselfde manier wat ek gewoonlik vir babers vang, behalwe ek sal nou en dan die line bietjie strip. Ek het hierdie ene actually op die strip gevang. Ja, nie 'n slegte dag sover nie. Seker so 2 kilogram vis. Ja, dalk bietjie kleiner, ja, plus minus. Ja, 1,8, 2 kilos daai was.